Wel, terwyl meer as 60 Suid-Afrikaners tot dusver uit Soedan ontruim is, woed die konflik in die land voort en die gesondheidstelsel sukkel om by te hou met die toevloei van pasiënte. Honderde is reeds dood, duisende gewond in lugaanvalle en meer as 330.000 mense is volgens die internasionale organisasie vir migrasie ontheem. eNuus het gesels met Sharon Dreyer van Kaapstad wat 5 jaar in Soedan skoolgehou het en in die konflik vasgekeer was. Sy was een van 'n groep wat deur die Suid-Afrikaanse Weermag ontruim is. Die onderwyser van Kaapstad wat in Soedan gewerk het, sê sy het nie gedink dat sy lewend uit die land sou kom nie. Sharon Dreyer moes vir bomme en koels koes. Ek dink op daardie oomblik, weet jy nie as jy moet huil, of jy weet nie of jy moet skree, of jy weet nie of jy moet kalm bly nie, want al wat jy net daar op daai oomblik voel is, ek moet hier uitkom. Dit is al wat jy dink. En dan begin jy bid. Dan sê jy net, die Here moet jou help. En jy vraag dan vir jou vriende en familie en allemaal om te bid. Want daar is niemand wat jou kan help. Sy sê, sy was voortdurend bang dat die weermag haar woning sou bestorm. Dit was ook 'n uitdaging om uit te reik vir hulp na die Suid-Afrikaanse ambassade in Soedan. As jy nou weet die army en jy weet die mense veg, reg? En jy weet, hulle is daar buitenkant by jou. Nou, hoe kan jy uitloop? As jy nou normaal, as die mense nou normaal om vir ons te sê, ons moet uitloop. Dit is nie so makkelijk. He. En al wat jy dink aan jouself is, jy moet veilig wees. Volgens Dreyer was die ontruimingsoperasie chaoties in Soedan en Egypte. Sy en ander het nie 'n paspoort by hulle gehad nie, het in tydelike tente geslaap en baie min kos en water gekry. Die Suid-Afrikaanse Weermag het die groep uiteindelik huis toe gebring. Klom ding het gebeur, omdat 8 van ons Suid-Afrikaners, en ek was deel van hulle, wat nie ons paspoorte gehad het. Want paar van hulle se paspoorte was nog by immigrations. Myne was nog in die kluis waar my baas hulle het vir ons gegeer het Sondag. En hulle, ek is seker, maar by die punt het hulle al deel van ons skool al klaar was gebond. Dreyer sê, sy is nou onseker oor wat die toekoms vir haar inhou en of sy na Soedan sal terugkeer.